Die wêreldse evangelie is Johannes 3 vers 16. Buite dit is daar niks. Voor dit is daar niks, na dit is daar niks. Dis die evangelie. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Amen. Maak toe die Bybel bera om, ek wil net nie sien wat staan nog daar nie. Want daar staan daar iets wat ek nie van hou nie. Van hierdie hou ek. Almal is gered, almal gaan hemel toe, onvoorwaardelik, God verwag niks van my nie, bera asseblief net die Bybel, nie verder lees nie. Nou die ook het gewaag het om verder te lees, en jy kom daar by Johannes 13, vers 1, gaan die volgende lees. En voor die feest van die Pascha het Yeshua, omdat hy wist dat sy uur gekom het, dat hy uit hierdie wêreld sou oorgaan na die Vader, en omdat hy sy eie mense in die wêreld lief gehad het, hulle lief gehad, tot die einde toe. Nou lees hy ou hierdie vers net en hy sê, o, dis prachtig, maar wat beteken dit? Wat is die dieper ding wat hier staan? Hy sê, en omdat hy sy eie mense in die wêreld lief gehad het, wat staan daar? So lief het God die wêreld gehad, en skielik is dieselfde skrywer as ons nog steeds by Johannes, net een keer verder sê hy, maar is eintlik sy mense in die wêreld. Kyk mooi, hy sê, en omdat hy sy eie mense in die wêreld lief gehad het, is daar ander mense ook? Ja, anders sou hy het ons nie gesê het nie. Die wat nie sy eie is nie, het hy nie lief gehad nie. En dis nou waar die disipels sê, maar hierdie woorde is hard, wie kan daarna luister? En dis nou waar elkeen van ons gekonfronteer word, met precies hierdie ding. Sy eie mense in die wêreld. Miskien sal iemand nou sê, ek het dit nog nooit gehoor nie. Jy is nou besig om een vers hieruit verband uit te ruk. Miskien is dit so. Maar is elkeen van ons verantwoordelikheid om die saak vir jouself te gaan uitmaak, om te kyk, wat is dit? Nou kom ons gaan 'n bietjie verder. Matteus 13 vers 24. Yeshua is in die woord. En net om ons bewus te maak van so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, elkeen wat in hom glo. En dan sê hy, en omdat hy sy eie mense in die wêreld lief gehad het. Bedoelende is daar ander ook. Nou het ek gesê, Johannes 3 vers 16 is die evangelie van die wêreld, niks anderster nie. Kom ons kyk net wat staan daar nog. Wat het hy vir die Satan gesê toe die Satan versoek het? Daar staan ook geskrywe, want die Satan kom met skrif. So lief het God die wêreld gehad, maar daar staan ook geskrywe. Nou staan hier die hele lang stuk geskrywe. Yeshua praat in Matteus 13 vers 24. Hy sê, en 'n ander gelykenis het hy hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n man wat goeie saad in sy land gesaai het. Wat is die koninkryk van die hemele? Dis die koninkryk van God. Hy sê, my plek waar ek vandaan kom, wat ek aan julle openbaar, is soos 'n man wat goeie saad in 'n land gesaai het. Goeie saad in 'n land. As 'n landbouer onder ons is, sal jy weet, jy koop goeie saad, jy koop slegte saad. Jy het goeie saad in sy land gesaai. Maar terwyl die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid onder die koring gesaai en weggegaan. Hier sabotasie. So hy koop goeie saad en hy saai dit en hier kom iemand in die nacht, almal slaap en hy saai slegte saad tussen daai saad en het weggegaan. En toe die spruitjies opskiet en vrug gevorm het, toe verskyn die onkruid ook. O, jette, hier kom hierdie goed op en hulle kyk en sien maar wat gaan nie aan. Hier is onkruid tussen die koring. 27, en die diensknegte van die huisheer het gekom en vir hom gesê, meneer, het jy dan nie goeie saad in die land gesaai nie? Waar kry jy dan die onkruid vandaan? Slegte saad, kry jy op afslag, jy koop het daar weer koperasie, is goedkoper, maar as onkruid tussenin. Nou sê hierdie werkers, meneer, toe jy nou gaan saad koop het, het jy die slegtes gekoop of het jy die afslagprys gevat? Nou sê hy, in 28, en hy antwoord hulle, 'n vyhandige mens het dit gedoen. Toe sê die diensknegte vir hom, wil jy dan hê dat ons dit moet gaan by mekaar maak? So wat sê hy? Hier was sabotasie, 'n vyhandige mens, iemand wat nie van my hou nie, het dit gedoen. Hy kom onkruid saai terwyl ons geslaap het. En wat sê die werkers? Wil jy dan hê dat ons dit moet by mekaar gaan maak? 29, maar hy antwoord, nee, dat jylle nie miskien, as jylle die onkruid by mekaar maak, die koring daarmee saam uittrek nie. So hy keer, hy sê, nee, moet dit nie doen nie. Maar, dat al twee saam groei, tot die oes toe.
En in die oestyd sal ek vir die maaier sê, maak eers die onkruid by mekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand, maar bring die koring by mekaar in my skuur. Nou, ek is nie 'n landbouer en 'n kundige nie, maar ek het gehoor hulle sê daar is hierdie onkruid, lyk presies soos koring. As hulle saam groei, lyk hulle presies dieselfde. Maar eers wanneer hulle vrug maak, wanneer die koring aar uitkom, lyk hulle verskillend. So nou sê hierdie werkers, moet ons dit gaan uithaal? Dan sê hy, maar hoe gaan jy weet wie is wie? Hulle lyk dieselfde. Jy gaan nou daai uithaal, maar jy gaan die goeie koring ook uithaal. Los dit tot aan die einde. En as die einde kom, dan gaan ons dit skei. Dan gaan ons weet wie is wie. Nou, hoe interpreteer ek nou hierdie gelykenis? Yeshua vertel hierdie gelykenis. En die disciples luister en sê, wat sê hy? En Yeshua gaan aan en hy vertel nog 'n ander gelykenis. En toe hulle alleen saam met hom is, toe gaan hulle terug na hierdie een toe. Toe sê hulle, nee, maar wat? Ons verstaan nie hierdie ene nie. Want hoe dink ons, wat is ons natuurlike reaksie om te dink? Is die saad wat gesaai word, die woord van God? En nou kom die duiwel en hy maak ons gedagtes die mekaar met leuns. Dis mos nou natuurlik wat ons dink. Die probleem is net, Yeshua sal nie sê, hou daai leen in jou gedagte tot die wederkoms, en dan sal ek die leen uit jou uithaal nie. Wat sê hy? Daai leen is suurdeeg, haal dit onmiddellik uit. Dit kan nie deel van jou lewe wees nie. Nou, hoekom sê hy hierso, kom ons wag tot die einde, maar hy verklaar het self. So kom ons kyk. In Matteus 13 vers 36 sê hy, nadat hy die skare weggestuur het, het Yeshua huis toe gegaan, en sy disciples het na hom gekom en gesê, verklaar vir ons die gelykenis van die onkruid in die saailand. Ons verstaan nie daai ene nie, hy is vir ons moeilik. 37. En Yeshua het geantwoord en vir hulle gesê, hy wat die goeie saad saai, is die seun van die mens. Ok, dit het ons nog geweet. Ons weet nou nog nie wat die saad nie, maar wie saai dit? Yeshua. Hy saai die goeie saad. En die saailand is die wêreld. So lief het God die wêreld gehad. Die saailand is die wêreld. Die goeie saad, dit is die kinders van die koninkryk. Ja, so die saad is nie evangelie nie, is kinders. Kinders van die koninkryk. En die onkruid is die kinders van die bose. Nou hier is nou waar jy jou fuse blaas, nee. Nou sê jy, nee, wag 'n bietjie. Hier is nou evangelie wat ek nou nog nie gehoor het nie. Wat praat jy nou hierso? Is jy nou twee tipe mense, kinders? Party is gesaai deur Yeshua, ander is gesaai. Hierdie bose is met 'n hoofletter. Die Satan, daar is gesaai. Vers 39. En die vyand wat het gesaai het, is die duivel. So ons wonder nie meer nie. Yeshua het gesaai, die duivel het gesaai, en die saad is mense. Kinders van die koninkryk, kinders van die bose. Hierdie woorde is hard. Wie kan daarna luister? Kan ek nie vir my diewers aan 'n God kry nie, want hierdie is nou nie meer soos ek geleer het nie. Hierdie evangelie gaan nie inpas daar waar ek braai en met die mense praat nie. Hierdie begin my nou pla. Waarvan praat jy? 39. Die vyand wat het gesaai is die duivel. Die oes is die volleinding van die wêreld. Nie die dag as jy dood gaan nie. Is die volleinding van die wêreld. Die oes kom nog. Party van ons gaan het mis. Ander gaan dalk daar wees. Weet nie. Die oes is die volleinding van die wêreld. En die maaiers is die engele. Dit gaan nie oor evangelie hierso nie. Dit gaan oor kinders. Kinders van Yeshua. Kinders van die bose. Vers 40, net soos die onkruid dan by mekaar gemaak en met vuur verbrand word, so sal dit wees in die volleinding van hierdie wêreld. Die seun van die mens sal sy engele uitstuur en hulle sal uit sy koninkryk by mekaar maak al die struikelblokke en die wat die ongeregtigheid doen, en sal hulle in die vuuroond gooi. Daar sal hulle geween wees en gekners van die tande. Dan sal die regverdige skyn soos die son in die koninkryk van hulle vader. Wie ore het om te hoor, laat hom hoor. So die verklaring van Yeshua is eintlik baie presies. Ons hoef nie te wonder nie. Dit wat net nou nie sin gemaak het toe ons dit evangelie gemaak het nie, maak nou sin dat dit verander is van evangelie. Die saad is nie evangelie nie, die saad is mense. En die saailand is die wêreld. Waarso is die mense wat Yeshua gesaai het? In die wêreld. Wat het hy lief gekry? Die hele saailand. Die wêreld. Wat in die wêreld? Sy eie mense. Dis wat hy gesê het. My eie mense wat in die wêreld is, het ek lief en ek sal hulle tot die einde toe lief hê. Maar daar's ander wat deur die bose gesaai is. En waar is hulle nou? In die wêreld.
Tot wanneer? Tot aan die einde. Nou as ek nou hierdie kan vertaal, soos wat Yeshua dit gegee het, lees het as volg. Matteus 13 vers 24. In een ander gelijkenis het hy hulle voorgehou en gesê, ek lees die selfde gedeelte, sê dit nou sien. Die koninkryk van die hemele is soos Yeshua wat kinders van die koninkryk in die wêreld gesaai het. Is reg, nee? As ek verkeerd is, hier is my interpretatie, moet julle my keer. Maar dis wat hy gesê, die koninkryk van die hemele is soos Yeshua wat kinders van die koninkryk in die wêreld gesaai het. Maar terwyl die mense slaap, het die duivel gekom en kinders van die bose onder die kinders van die koninkryk gesaai en weggegaan. Dis wat hy gesê het. En toe die mense opskiet en vrug gevorm het, toe verskyn die kinders van die bose ook. Onthou waar, dit is gesaai op die aarde en hier word die mense al meer. Toe sien jy maar, wag 'n bietjie, party lyk anderster, nou dat hulle groot geword het, lyk party anderster as ander. En die engele van Yeshua het gekom en vir hom gesê, Allerhoogste, het jy dan nie kinders van die koninkryk in die wêreld gesaai nie? Waar kry dit dan die kinders van die bose vandaan? Dis wat hy gesê het, het jy dan nie goeie saad gesaai nie, waar kom die onkruid vandaan? En Yeshua antwoord hulle, die duivel het dit gedoen. Toe sê hulle vir hom, wil jy dan hê dat ons dit moet gaan by mekaar maak, hierdie onkruid, moet ons dit gaan by mekaar maak, want toe hulle dit sien, toe sê hulle, moet ons hulle gaan uithaal, want al wat hier behoort te wees, is die kinders van die koninkryk, dis wat hier gesaai. Maar hy antwoord, nee, dat julle nie miskien, as julle die kinders van die bose by mekaar maak, die kinders van die koninkryk daarmee saam uittrek nie. Al wat ek gedoen het, is Yeshua het verklaar, wat is saad, en wat is die saai land, en ek het dit net vervang met die woorde wat hy gegee het, en nou dit totaal een ander betekenis. Laat al twee saam op die aarde wees, tot die volleinding van die wêreld, en in die einde sal ek vir die engele sê, maak eerst die kinders van die bose by mekaar, en bind dit in bonnels, om dit te verbrand, maar bring die kinders van die koninkryk by mekaar in my skuur. Maar hierdie woorde is hard, wie kan aan luister? Hier's kinders, hier's mense, hier's saad, wat saam met ons op die aarde loop, wat kinders van die bose is. Nou het hy gesê, moenie wat heilig is, vir die honde gooi nie, en gooi nie julle parels, vir die varke nie, want hulle gaan dit met hulle pote vertrap, en hulle gaan omdraai en jou verskeur. En die parels is die verbond wat Vader gesluit het met die kinders van die koninkryk. En ons vat die verbond na die kinders van die bose toe. En ons sê, God het met jou verbond. En ons gooi ons parels voor die varke. En wat doen hulle met die parels? Hulle vertrap dit. Hulle acht dit nie. En dan draai hulle om en hulle verskeer jou. En ons het 'n waarskuwing. Pas op. Moenie dit wat heilig is, dit wat kosbaar is, ag asof dit niks is nie.